In die inheemse Nysna-bos aan die voet van die ou Teniqua-berge het ons gesels met Louis van Rensburg by Sherwood, Buffalo Stud. Ja, ek is gebore in George, hier skool gegaan, gematrikuleer aan hoërskool ou Teniqua. Daarna is ek Stellenbosch toe, in die regte gaan studeer, alhoewel ek vrees ek graag 'n veearts wou geraak het. Maar ek is aan die einde van die dag dankie dat dit die pad geloop. En ek het teruggekom George toe en gepraktiseer as 'n prokureur tot Mei 1983, maar omdat ek groot geraak het, dink ek in die besigheidswêreld en veral in die slaghuise wat my pa in 1940 in George se eerste een begin het, was ek vroeg geskoei op die besigheidswêreld en het ek altyd geweet ek gaan een of ander tyd maar my hande en alles daarin waag. So ek het gereeld saam met my pa veilings toe gegaan. Ons is dan genooi gewoonlik in die winter deur die Karoo-boere om te kom jag. Daai tyd kon jy 'n kudu en 'n springbok skiet en nog meer, sonder dat jy selfs daarvoor betaal het. Wild was net alleman so goed. En my belangstelling in die wildboerdery en die wildbedryf, dink ek, kom uit my kennismaking met die jag toe ek klein was, en daarna was ek nooit sonder 'n stukkie landbougrond nie, en het ek altyd met beeste geboer. So dit het my aangewakker toe ek begin sien dat die wildboerdery raak 'n kommersiële aktiwiteit, het ek besluit ek gaan nou hierdie tree neem, gaan al die beeste verkoop en ek gaan hulle vervang met buffels. Ek het toe in Mei maand 2009 die eerste buffels gaan koop. Ek het in aanmerking geneem dat ek moet op 'n relatiewe klein plaas gaan boer, want ons grond hier by George, as jy 30 hektaar het, onder besproeiing en weidings, het jy 'n plaas waarop jy met beeste kan boer. So ek het gereken dat ek moet op ons duur grond en klein grond moet ek met 'n kommoditeit boer wat die enkelwaarde baie meer is as kommersiële beeste. Die buffels het my geprikkel ook omdat ons baie natuurlike gras hier het, hoofsaaklik koekoeweidings wat deur die jaar groen is. Die buffel is 'n sogenaamde balkvreter. Jy moet vir hom baie gras gee en dan bring hy sy kant. So ek het na baie ondersoeke het ek besluit dat die buffel gaan die beste werk tussen die ou Teniqua berge en die see. Ek was ook bewus daarvan vroeg al dat destydse gouverneur Simon van der Stel op sy kruistogte deur die Kaap-provinsie vanaf Kaapstad af in die wilderness wat baie naby aan George is, sy eerste buffelbul geskiet het. Hy het hierdie groot draak, soos hy dit gedoen het, gesien staan tussen die riete, die bul geskiet en hy het biltong gemaak daarvan. Die name Buffelsdrif, Buffelsvlei, Buffelsrivier, Buffelsbaai spreek dat hier waar ons vandag moet hulle boer, het hulle vrylopend geloop, en dis een van die groot redes hoekom ek dink hulle so baie goed hier aanpas. Ja, ek het in die slaghuise groot geraak. My maat vir my en my broer Jan daar geleer werk toe ek in Sap A was. In ons tyd moes ek al begin werk in die slaghuise, en soos ek gesê het, het ek minstens eenmal 'n maand saam met my pa gegaan, wat 'n feesbekkie land was, en daardie dae was die groot veilings in Willowmore, Gravenet in die Karoo en die Oos-Kaap gebiede. So sonder dat ek het geweet het, is die veilingsbedryf in my bloed met die tyd saam, en toe ek nou in Mei 1983
die prokureurswinkel totsiens sê, toe besluit ek, maar dit is daarom 'n bedryf wat ek nou my hand al wil slaan, maar terwyl ek prokureur was, het ek so hier en daar al 'n veiling gehou. En ek het toe besluit dat ek gaan eiendomsontwikkeling doen vanaf 83 en ek het van Rensburg veilings begin. Ek het gegaan na die prokureurs in die dorp en later in die distrik wat elkeen deeltyds veilings gehou het en ek het vir hulle gesê, julle is prokureurs, julle het nie tyd om 'n behoorlike regte veiling te doen nie. Kom, gee vir my die veilings en ek sal vir julle deel van die afslaerskommissie teruggee as vergoeding. En so is die kind gebore dat 3-4 jaar later van Rensburg veilings, al die veilings in die Suid-Kaap gehou het. En ek moet sê, ek wag nog vir die dag dat Brandon sy toon seer maak as hy daar op die verhoog besig is by 'n groot veiling, dat hulle my uitroep dat ek daai diere kan verkoop. Hier is waarna jy kan uitsien volgende keer as ons met Louis gesels. Toevallig het ek as afslaer gedurende 1986 die plaas Applegrove en Sherwood op 'n veiling verkoop wat Tony se swaar na Robin Hood vanweë die inheemse bos, die Nysna bos wat hier is, baie bome, vernoem het. Gedurende 2009 was hier die drang nog steeds in my bloed om met buffels hier te boer. En het ek Pieter Toy, Norman Adamy en JAG.TV op 'n gereelde basis geskakel.